In vandag se lesie gaan ons nou nog steeds kyk na die grafiek van 'n reguit lyn en ons gaan kyk na die gradiënt van die reguit lyn. Wat beteken die gradiënt van die reguit lyn? Nou die groot definisie hoe ons 'n gradiënt omskryf is die volgende. Die gradiënt tussen twee punte word omskryf as die tempo van verandering tussen twee punte. Nou om die gradiënt van 'n grafiek te bereken het ons twee punte nodig. Ons kan die gradiënt ook so beskryf as ons helling. Ons praat ook van 'n helling. Nou wat beteken helling vir julle? So in gewone Afrikaans beteken dit hoe skuins die grafiek lê. So dit is wat ons gradiënt vir ons sê, hoe skuins die grafiek lê. Nou as ons kyk na ons gradiënt, die simbooltjie wat ons gebruik vir gradiënt is M. Die simbooltjie wat ons gebruik vir gradiënt is M. Nou as ons kyk na ons gradiënt, dit gaan oor die helling of hoe skuins hy is, dan kan ons nou weet as M groter is as 0, met ander woorde M is 'n positiewe waarde. As M groter is as 0, is M 'n positiewe waarde. Dit beteken vir my as ek gaan kyk na my grafiekie, as ek kan gaan kyk na my x-as en my y-as, as my gradiënt positief is, dan beteken dit ek het 'n gradiënt wat styg. Met ander woorde van links tot regs word hy meer. So as ek nou daaroor dink dat ek nou 'n mannetjie is wat hier by die linkerkant begin en ek loop, dan beteken dit ek gaan opdraand loop. Dit is wanneer my gradiënt positief is. As ons kyk na 'n gradiënt wat negatief is, dan beteken dit mos my M is kleiner as 0, met ander woorde my gradiënt het 'n negatiewe waarde. So vir 'n negatiewe grafiek gaan ek altyd 'n grafiek hê wat dalend dan is. Ja, dis reg, want jy het mos nou gesien met 'n stygende grafiek is my gradiënt positief, so met 'n dalende grafiek gaan my gradiënt negatief wees. Of as my gradiënt negatief is, gaan ek 'n dalende gradiënt hê. Met ander woorde van links na regs word hy kleiner, hy word minder. Met ander woorde, as ek hier op die linkerkant begin en ek stap, dan stap ek al die tyd afdraande. Dit is wanneer my gradiënt negatief is. Goed, nou kom ons kyk wat dui ons gradiënt verder aan. Ons gradiënt sê vir ons, dit is die tempo van verandering tussen twee punte. Kom ons kyk, as ons hier 'n grafiek het, kom ons kyk nou net verder na hierdie, oor die gradiënt van 'n lyn. Ek gaan 'n lyn teken, dat ons net die gradiënte mooi kan bestudeer. Die gradiënt van 'n lyn gaan oor die helling van die lyn, so hoe skuins die grafiek lê, en die groot definisie is die tempo van verandering tussen twee punte. So dit sê vir ons moet twee punte hê om te kan bepaal wat die gradiënt van 'n lyn is. OK, so kom ons kyk, ek het 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, min 1, min 2, min 3, min 4, min 5, min 6, en ek het hier min 1, min 2, min 3, 4, min 5, min 6, onthou die negatief is ondertoe en die positief is boontoe, so y word minder aan die onderkant van die x-as en meer is positief aan die bokant. 1, 2, 3,
4, 5, 6. As ons nou byvoorbeeld kyk na hierdie grafiek, dan het ek hierdie puntjie is die punt A en A is die punt 2 en 4. En my volgende punt wat ek het is die punt B en dit is die punt 4 en 6. Nou as ons kyk na hierdie gradiënt, ons het gesê ons gradiënt is die verandering, die tempo van verandering tussen twee punte. Met ander woorde, ons eerste puntjie is nou die punt A en ek wil kyk wat gebeur van A af na B toe. So as ek gaan kyk wat gebeur van A af na B toe, dan kan ek sien die y-waarde van A is mos nou 4. Met ander woorde, as ek gaan kyk wat gebeur met die y-waarde van A af na B toe, dan sien ek hy word 2 meer. As ek gaan kyk wat gebeur met my verandering van A af na B toe in my x-waarde, dan sien ek, hy het hiervandaan af soontoe gegaan en hy het van 2 af na 4 toe ook 2 meer geword. So, as ons praat van ons gradiënt word beskryf deur die verandering in 'n y-waarde oor die verandering in 'n x-waarde. Die kort manier skryf ons so, dit beteken as ons hom skryf soos delta y oor delta x, dan praat ons, is dit 'n kort metode om te skryf die verandering in y oor die verandering in x. Nou hierdie is 'n baie belangrike begrip en formuletjie wat julle moet onthou. So, as ons nou weer teruggaan na punt A en B toe, dan kan ons sê, wat is ons gradiënt gewees? Ons gradiënt het van 4 af 2 opgegaan, met ander woorde, sy verandering in y was 2. Oor my verandering in x, hy het van 2 af na 4 toe 2 meer geword. Met ander woorde, ons kan sien my verandering in y oor vir my verandering in x is dieselfde as 1. Om terug te kom na ons formule toe, ons formule is verandering in y op verandering in x. Nou het ek ook gesê, onthou, dit is die verskil tussen twee punte. As ek nou byvoorbeeld 2 koördinaatpare gehad het, met ander woorde, in my voorbeeldjie het ek die punte self gehad, maar as ek nou 'n voorbeeld kan sê van ek het nou 2 koördinaatpare, x1 en y1 en my ander koördinaatpaar is x2 en y2, dan verteenwoordig dit my 2 punte op enige grafiek. Dan kan ek nou gaan sê dat my gradiënt, wat my verandering in y op my verandering in x is my verandering in my y-waarde, met ander woorde hoe hy verander van y2 af na y1 toe, op my verandering van x2 na x1 toe. Ons kan ook sê dit is y1 minus y2 op x1 minus x2. Ons sal nou 'n paar voorbeeldjies van dit doen. Die belangrike ding is net, wat jy moet onthou, dat hierdie 2 is maatjies, so die een wat eerste staan, moet weer, sy x-maatjie moet saam met hom eerste staan. Die een wat tweede staan, sy x-maatjie moet saam met hom wees. Met ander woorde, daai 2 moet saam wees en hierdie 2 moet saam wees. As jy hom omruil, dan beteken dit hierdie 2 maatjies moet saam wees, want hulle is 'n koördinaatpaar en daai 2 moet saam wees. En baie belangrik is altyd, y is altyd bo. Daai is baie belangrik, dis altyd y is altyd bo. Goed, nou kom ons kyk. Ek gaan nog 'n voorbeeldjie doen.
oor die gradiënt van 'n lyn, dat jy mooi kan sien hoe die gradiënt tussen twee verskillende punte werk. So kom ons kyk na die vergelyking van y is gelyk aan 2x plus 2. Nou in hierdie geval gaan ek nou die tabelmetode gebruik om hom te teken, sodat ons meer as een punt kan hê. As ek nou die tabelmetode gebruik, sien ek gebruik min 2, min 1, 0, 1 en 2. Ons net gou ons tabelletjie trek. Goed, ek gaan my tabelmetode gebruik om hierdie skets te teken, want ek wil meer as 2 punte hê, want ek wil nou net die oefening doen met 'n paar van die punte. Goed, so as ons tabel voltooi, dan gaan ons mos nou kry y is gelyk aan 2 maal min 2 plus 2, en dit gee vir my min 4 plus 2 is min 2. Die volgende enetjie is y is gelyk aan 2 maal min 1 plus 2, en dit gee vir my min 2 plus 2 gee vir my 0. Volgende een het ek y is gelyk aan 2 maal 0 plus 2, met ander woorde ek kry y is gelyk aan 2. Volgende enetjie kry ek y is gelyk aan 2 maal 1 plus 2, en dit gee vir my y is 4. Laaste ene, y is gelyk aan 2 maal 2 plus 2, 4 plus 2 is 6. Met ander woorde, as ek my skets gaan teken, het ek my koördinaatpare. My koördinaatpare is mos my x en y kombinasie. Goed, so kom ons teken gou hierdie skets. As ek nou hierdie sketsie gaan teken, dan kry ek nou die punt min 2 en min 2. Ek kry die punt min 1 en 0. Ek kry die punt 0 en 2. Ek kry die punt 1 en 4. Ek kry die punt 2 en 6. So as ek nou hierdie punte verbind, dan gaan ek nou sien daar lê my reguit lyn. Kom ons maak A nou sommer die punt. A is die punt 2 en 6. B is die punt 1 en 4. C is die punt 0 en 2. Kom ons maak D is die punt min 2 en min 2. Nou kom ons kyk wat gebeur met hierdie lyn. As ons nou kyk tussen enige twee van die punte, en ons wil kyk wat is ons gradiënt. Onthou, ons het gesê ons gradiënt is ons verandering in ons y-waarde oor ons verandering in ons x-waarde. Nou tussen enige van hierdie punte moet my gradiënt dieselfde wees, omdat dit op die reguit lyn lê. So as ons gaan kyk na die verandering tussen A en B, dan kan ek nou sien hierso wat gebeur met die y-waarde. Die y word 2 meer. Hy gaan op. Wat gebeur met x? My xie word 1 meer daarvan af. As ek nou moet uitwerk wat is my verandering in y op my verandering in x, dan kry ek dit is 2 op 1.
As ek nou gaan kyk tussen enige van die ander punte, kom ons kyk wat is die verskil tussen hierdie punt, D en C. Wat is die verskil tussen die punt D en C? Hiervandaan af sien ek, gaan my y-waarde op. Met ander woorde, hoeveel het my y-waarde meer geword? Hy het 1, 2, 3, 4 meer geword. So hierdie y-waarde van my het 4 opgegaan. Wat het gebeur met my x-waarde? My x-waarde van die een punt na die ander punt het 1, 2 eenhede meer geword. Met ander woorde, as ons so tel, dan kan ons sien wat het gebeur. My verandering in y op my verandering in x was nou 4 op 2. 4 op 2 is dieselfde as 2 op 1. En dit kan ons nou hier sien, dat hierdie gradiënt van ons is presies dieselfde. Ons kan nog na enige een van die punte kyk. As ons kyk na die verandering tussen C en A, kan ons ook kyk. So kom ons kyk wat het van C af na A toe gebeur. As ons nou by C gaan, ek gaan net so langs die lyn probeer om 'n stippeltjie te teken, want hy lê nou op die lyn, kan ek sien wat het van C af na A toe gebeur. Van C af na A toe het hy van 2 tot by 6, 4 opgegaan. Wat het met die x-waarde gebeur? Die x-waarde het met 1, 2 meer geword. So hier kan ek ook sien, my verandering in y op my verandering in x is dieselfde as 2 op 1. Met ander woorde, ek kan vir hierdie grafiek sê, my gradiënt is 2. As ons nou weer teruggaan na ons oorspronklike vergelyking toe, dan is ons oorspronklike vergelyking van die lyn y is gelyk aan 2x plus 2. Wat ek hier kan oplet is dat hierdie 2 dieselfde is as daai 2. En hierdie 2 is dieselfde as my y-as afsnit. So dit was nou 'n voorbeeld van 'n reguit lyn met 'n positiewe gradiënt. Ons gaan net nou gou kyk na 'n voorbeeld van 'n reguit lyn met 'n negatiewe gradiënt. So ek het hier die reguit lyn vergelyking neergeskryf. Y is gelyk aan minus 3x plus 4. Ek het ons tabelletjie geteken al en ek het die waardes uitgewerk. As x min 2 is y 10. As x min 1 is y 7. As x 0 is y 4. As x 1 is y 1. En as x 2 is y min 2. Kom ons teken net gou hierdie punte op ons assestelsel wat ek sommer klaar vir ons geteken het. Ons gaan net die punte nou plot. As ons kyk, die eerste punt is min 2 en 10. A is my punt, min 2 en 10. My volgende enetjie, my punt B, is die punt min 1 en 7. Daar's my puntjie B. My puntjie B is die punt min 1 en 7. My punt C is die punt 0 en 4. My punt D is die punt 1 en 1. D is die punt 1 en 1. En dan my laaste puntjie, E is die punt 2 en min 2.
E is my punt 2 en min 2. Nou kom ons kyk, as ons hierdie punte verbind, moet hulle op 'n reguit lyn lê, dat ons reguit lyn deur die punte kan trek. Goed, so hier het ons nou ons reguit lyn grafiek. Ek wil net probeer om hom daar gou 'n bietjie te verleng. Reg, so ons het nou ons reguit lyn grafiekie. As ons nou gaan kyk na ons gradiënt, dan kan ons nou sien, as ek nou 'n mannetjie is wat begin loop, ek begin hier by A loop, en ek loop af, ek begin linksbo, dan kan julle sien ek is besig om afdraand te loop. Dit beteken my gradiënt gaan 'n negatiewe waarde moet hê. Goed, as ons nou gaan kyk na ons gradiënt tussen die punt A en C, met ander woorde, ons wil kyk, hoe gaan ons helling verander van A af na C toe? Ons gradiënt, weet ons, is ons verandering in Y op ons verandering in X. So as ek nou gaan kyk van die punt A af na die punt C toe, dan kan ek nou sien, wat gebeur van A af? Wat gebeur van A af na C toe? Hier word my Y-waarde al hoe minder. Kan julle sien hoe kom hy af hier na C se waarde toe? Met ander woorde, wat is daai waardetjie daar se 10 hierso is by C is dit 4, met ander woorde hy het 6 minder geword. Wat het met X gebeur van A af na C toe? X het van A af na C toe, het hy hierso, was hy by min 2 en hy het nou gekom tot by 0 toe, met ander woorde hy het 2 meer geword. So ek kan sê my verandering in Y was min 6 oor my verandering in X wat 'n plus 2 is, en min 6 gedeel deur 2 gee vir my 'n antwoord van min 3. Nou as ek ook gaan kyk na A as die punt X1 en Y1 en C is die punt X2 en Y2, dan kan ek my gradiënt uitwerk met behulp van my verandering in Y op my verandering in X. As ons die reeltjie gebruik, wat gebeur? My verandering in Y is my een Y-waarde minus my ander waarde op my 1 X-waarde minus my ander X-waarde. Onthou nou mos wat baie belangrik is hierdie twee koördinaatpare, as jy met Y2 begin, moet jy met X2 begin. Hulle twee is maatjies. As Y1 in die tweede plek staan, moet X1 ook in die tweede plek staan. So kom ons kyk bietjie, as ons dit nou uitwerk, dan gaan ons kry waar's Y2. Y2 se waarde, hierso is my Y2 se waarde, Y2 is 4. Met ander woorde, ek het 4 minus my Y1, en wat is my Y1 se waarde, sien ek is 10. So ek het nou 4 minus 10 wat bo staan. Wat is my X2 se waarde? My X2 se waarde is 0. So ek skryf my 0 minus, wat is my X1 se waarde? Onthou, ek moet nou my X1 se waarde gebruik is minus 2. So ek skryf hom hier as minus 2, sodat ek net nie 'n tekenfout maak nie. As ons dit nou mooi uitwerk, dan kan ons sê 4 minus 10 is minus 6. Ek het 4 positiefes en 10 negatiefes, so ek het 6 meer negatiefes as positiefes. En onder die lyn het ek nou 0 plus 2, met ander woorde, dit gee vir my minus 6 op 2, 'n min gedeel deur 'n plus is 'n min, 6 gedeel deur 2 is 3. Of as ek nou hom andersom geskryf het, en ek het nou gesê, my vir M is my verandering in Y op my verandering in X,
maar ek sê dit is y1 minus y2 op x1 minus x2, dan moet ek nou net onthou om te begin met y1. Wat is my y1 se waarde is? 10. Minus my y2 se waarde is 4. Op my x1 se waarde is minus 2 en my x2 se waarde is 0. So as ek hierdie uitwerk, kry ek 10 positiefes minus 4, gee vir my 6 op minus 2 en ek kry steeds 'n gradiënt van minus 3. Ons gaan nou net nog kyk na nog 'n paar voorbeelde wat nou nie sketse behels nie. Onthou, ons het nou gesê om 'n gradiënt te bepaal, moet ons ten minste 2 punte hê. So die eerste voorbeeldjie wat ons na kyk, sê vir ons bepaal die gradiënt tussen die punt 2, 3 en die punt 3 en 4. So ons het gesê om ons gradiënt te bepaal, het ons 2 punte nodig. Ons gradiënt se formule is altyd ons verandering in y op ons verandering in x. Met ander woorde, ons het y2 minus y1 op x2 minus x1. Goed, so as ons gaan kyk na ons punte, dan kan ons sê hierdie is ons x1 y1 en die punt 3, 4 is ons x2 en ons y2. Goed, so as ons nou hierdie formule gebruik, y2 minus y1, dan gaan ons hê 4 minus 3 op x2, onthou dit is die enetjie wat saam met y2 gaan, is 3 minus 2. As ek dit nou kry, dan kan ek sien 4 minus 3 is 1 op 3 minus 2 is 1, met ander woorde my gradiënt is 1. Of, onthou ek het gesê, ons kan hom andersom ook skryf, y1 minus y2 op x1 minus x2. Ons gradiënt is gelyk aan dit. So, as ek nou het y1, dan kan ek sê, wat is y1 is 3, minus y2 is 4, op x1 is 2, minus x2 is 3. So ek kry minus 1 op minus 1 en my antwoord is steeds 1. Baie belangrik wat julle moet onthou, is jou y-koördinate is altyd in die teller. Ok, ons volgende voorbeeldjie waarna ons kyk. Bepaal die gradiënt tussen die punte 1 en 4 en die punt min 3 en min 8. So, ons gaan weer eens net mooi kyk na ons gradiënte of ons koördinaatpare. Ons het x1 en y1 en verder het ons volgende enetjie is x2 en y2. Goed, so onthou ons gradiënt is ons verandering in y op ons verandering in x. Met ander woorde, dit sê vir ons y1 minus y2 op x1 minus x2. Onthou, jou koördinaatpare moet saam in dieselfde posisie wees wanneer jy die sommetjie doen. Goed, so ons gaan hê, wat is y1? y1 is 4. Minus y2, wat is y2? y2 is minus 8. Onder die lyn het ek my x1 wat 1 is, minus wat is x2? x2 is minus 3. So dit gee vir my 4 plus 8 op 1 plus 3. En dit is gelyk aan 12 op 4, wat vir my 'n gradiënt van 3 gee. Of ons doen dieselfde sommetjie, onthou nou net, ons gaan nou net sê
y2 minus y1 op x2 minus x1. So, ons kan nou hê wat is y2 is minus 8, minus y1 wat 4 is, op minus 3 minus 1. Dit gee vir my minus 12 op minus 4 en dit gee ook vir my 'n antwoord van 3. Ons volgende voorbeeldjie sê vir ons bepaal die gradiënt van die lyn wat deur die punte -1, 0 en 4 en -3 gaan. OK, so ons gradiënt weet ons is ons verandering in y op ons verandering in x. OK, ons kies hierdie ene is x1 en y1. Hierdie enetjie is ons x2 en ons y2. Verandering in y op verandering in x sê vir ons dis y1 minus y2 op x1 minus x2. So as ons hierdie sommetjie doen, waar's ons y1? Ons y1 is 0. Minus ons y2 is minus 3. Oor ons x1 is min 1 minus ons x2 wat 4 is. So ek kry 0 plus 3 op minus 5. Met ander woorde, my gradiënt is minus 3 op 5. Ek het 'n negatiewe gradiënt. Of as jy die punte omgeruil het, jy het hulle anders besluit, dan het jy jou gradiënt is jou verandering in y op jou verandering in x en ons werk nou met y2 minus y1 op x2 minus x1. Waar is ons y2? Ons y2 is minus 3 minus ons y1 wat 0 is op ons x2, wat is ons x2 se waarde is 4 minus ons x1 se waarde wat minus 1 is. So minus 3 minus 0 gee vir my minus 3 op 4 plus 1 en dit gee ook vir my 'n antwoord van minus 3 op 5. So in hierdie lesie het ons nou alles rondom die gradiënt geleer. In ons volgende lesie sal ons uitkom by ons standaard vorm van 'n reguit lyn. Ons gaan ons standaard vorm van 'n reguit lyn mooi bestudeer. Ons standaard vorm is y is gelyk aan mx plus c. So iets om nou uit te sien in ons volgende les. Ek gee nou vir jou 'n paar huiswerksomme. Jy kan hierdie les inoefen deur al die werkies te voltooi. Ek hoop jy geniet dit.